Hallo en welkom hier so by Farmspace, NAMPO Kaap 2023. Soek jy een stukkie net, as jy moet vir die son. Alnet gaan jou uitsort, ek praat met Ernst, en gaan my gaan bykie vertel wat precies hulle doen, hoe die goed werk, en ek dink Skadunet nie, maar ek was vind een bykie uit. Ernst, hoe lyk dit? Dankie met jou. Nee wat, rustig, die dinge hardloop. Ja, lekker. Ons is tenminste binnen in die saal nou, die wind stoot daar buiten. Nee, jy kan nie hier so buiten bly nie. Sê gou 'n bietjie vir my Alnet, gee my gou so 'n vinnige agtergrond van die maatskappy, wie is julle, wat doen julle? Alnet is die oudste vervaardiger van Skadunet in die land. Ja. Al hier van 1954 af het hulle beginne. Ons fabriek is in die Kaap in Epping. Ons hoofsaaklik met die visnette beginne en toe later oorgeskakel na die nette toe. So, dis ek dis veilig om te sê, julle verstaan so ietsie van 'n net af, nee. Ons behoort by die tyd te weet. Sê gou vir my by die vervaardiging van hierdie goeders, wat is daai enkel belangrikste ding as jy gaan kyk na hoe verseker jy op die einde van die dag dat ek 'n kwaliteit net het? Want ek meen jy kan ons enige net opsit, maar wat is hoe sê jy nou oor 5 jaar van nou af is wanneer jy nou eintlik weet of die ding werk of nie? Kyk, ons net ons is baie verseker van ons produk. Ons maak net A-Graad materiaal. Ja. Ons gebruik net virgin materiaal. En wat beteken virgin materiaal? Anders woord, dit is oorspronklik, dit is nie hergebruik nie, dit is... Kom jy uit die coke bottle uit? Kom jy uit die coke bottle uit nie. Yes. So, ordentlike materiaal, ons het 'n 10 jaar waarborg teen UV. En soos wat ons logo ook sê, a trusted name, a tested reputation. Ons is al te lank in die land en ons naam is al so groot. Alnet is eintlik al 'n huishoudelike naam en ons het nie probleme met ons produk. Standaard is uitstekend. Jy sien, dis wat ek wil weet. Nou, ok, waar gaan ek oral net te gebruik? En kom ons begin by die, wat is die meest uitdagendste ding wat jy al ooit gedoen het? Ons begin daar. Uitdagendste? Wel, ons het, deesdae is dit nie meer so uitdagend nie, weet, ons het gesukkel om die goed te bemark aanvanklik, maar deesdae is dit net 'n, jy moet man dit net opsit. Jy net ja. Het homself bewys deur die jare, dat die produk doen soveel wondere, in jou oes en jou A-graad materiaal wat jy uitsit. En jy praat nou van spesifiek hoogwaardige gewasse, citrus, hierdie type van goed, citrus, druiwe, al die type dinge. So wat se rol speel jy net daarso? Weet jy, jou uitpak presentasie, jou A-graad, uitvoer presentasie, is net soveel baie beter. En jy moet die werkmaster weet vir die kapitaal uitleg. Selfs as jy groente plant, is jou kwaliteit is net soveel beter en natuurlik haal. Hy beskerm jy nog dit verhaal ook. Nou maar, sê gou 'n bietjie vir my, en dan maak men, hy het nog steeds gaatjies deur, so gogas en hy goed kan nog steeds deurkom, ja, of breek jy sekere gogas daar? Wat is die hoofdoel? Weet jy, wat is die hoofdoel? Ja, wat is die hoofdoel? Wat is die hoofding wat hy uithou, en hoekom kry ek hy beter uitpak? Aanvankelijk was die hoofdoel vir die nette haal. Ja. Maar die ander goed het bygekom, so ander woord, hy haal hy bietjie son uit, hy spaar jou water, hy spaar op insect met bespuiting. Alles is net beter. En hy skep 'n tipe van 'n mikroklimaat wat vir jou beter vrug gee, beter kwaliteit en natuurlik wind ook. Die citrusboere gebruik dit eintlik groot deel vir wind. So hy windskare op jou klein vruggie as hy daai klein vruggie begin vorm. En die blaar raak hom net, dan is dit nie meer uitvoerproduk nie. Nou sê gou vir my en dan op die net self, ding soos UV protection, laat die son, maar die son van ons is mos nou, hoe sê hulle, ek was nou die dag aan Europa, toe sê hulle nee, jy moet vir die sonskreen aansit, die son gaan moet sê, nee, ek is hy syde son gewoond, moet nie worry nie. Ja, nee, hierdie son van ons is kwaai, ons is, ons UV is goeie standaard, ons waarborg ons net 10 jaar teen UV. 10 jaar? 10 jaar vir UV beskerming, ja. Daar is baie indrukwekkend, ja. Want ek kyk nou sommer hier nie, ek sien hier, julle het nou besluit om die koeie ook om so'n bietjie koud te hou. Ja, en baie belangrik, dakkiekie op te sit. Baie belangrik vir die koeie, weet, vir hulle melkproduksie, dit is, as hulle onder koelte is, dan kry hulle baie meer melk, so jy moet hulle afkoel, en hulle koel ook op onder spray is, onder hy net. Ja. So weer, die koeie self het koel is. Ja, ons doen koeie, weet, daar skaapkrale, voerkrale, die hele lot, en jy het vir my een product, as ek nou hierdie ding so kan kyk vinnig, maak nie saak wat ek soek nie. Ons het iets van alles. Oeh, daar gaan my hemel. Also, jy het letterlik iets van alles. Ons het iets van alles, ons het het doel van alles. Ons het ons instructiegids het ons saamgestel, handleiding. Ek is die landboubestuurder nou al vir afgelope 25 jaar. So ek het al ook behoort nou al te weet by die tyd.
Darm. Wat om aan te beveel, as het maar begin, aanvang, weet, om die producte by mark, maar ja, dit is van vanzelfsprekend. Jy kan self sien, daar so, is dit net, as hulle nie net wil oorsit, nie, dan is een voelnet, wat ons noem, wat hulle net die druiwe beskermd vind, en die voels nie jou trosse, en hy af, kom afpik, nie weet. Yes, daar is dan baie beter as hy sakkies uit die bevond sit, ja, nie. Ja, hy het ons hy ander sakkies, ja, dit is, ja, ek het is arbeidsintensief die sakkies. Ek het self 1 jaar in my lewe druiwe so geboor en sakkies omgesit en toe haal ek die wingerdik. En hy het ons ook hierdie unieke manier van hoe die nette opzet, ons het is dat hy met rekke werk, stretch word. Wat is cool. As jy hal op hom val, maak hy open toe. As hy gewicht krijg, trek hy oop, hy skeer nie, hy trek hier die constructie om nie, hy trek hier net oop, die hal val deur en... Wie was so slim? Dit is ons oprichter wat... Koen Spamer wat vir ons werk in Aquanet. Dit is my volgende vraag gewees nou. Is, wat hy net is een ding, maar ek weet nou, ek kyk na die koeie dak hier, die skaap dak hier, ja. Kyk, hier is nog baie meer intricate. So jylle het jylle sekere oprichters in sekere areas wat jylle aanbeveel en sê, right, luister, hierdie ou weet wat hy doen? Korrek. Dit is baie belangrik. Jou net is net so goed as wat jou constructie is. Ja. So ons het ons oprichters wat ons aanbeveel, definitief. Nou, okay. Nou wil ek een stukkie net opzet, ek krijg verskrikkelijk warm, of my bome, of my beeste of skape, hoe maak ek? Kom ek met jou contact? Jy kom na my toe, jy contact my, weet op my cellfoonnummer. Yes. Moet ek my nummer gooi hem sommer, gooi hem. 083-412-5317, of my e-post adres is net ernsto, ernsto, @alnet, en ek antwoord jou onmiddellik, so vir jou, ons is baie vinnig daarmee, geef jou kwotasie, gratis kwotasie, ons stuur iemand uit in die specifieke gebied, weet ook om help, op die plaas, geen probleem. Uitstekend, Ernst, dankie baie. Voor een plezier. Right, so, as jy een stukkie net soek, weet jy nou wat om te gaan, Alnet, oudste vervaardiger van Skadunet in Suid-Afrika, praat jy met Ernst, ons sit jy nommer in een linkie boe, of sy e-mail toe, kan jy met hom praat. Dis die van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.